vierde productieveiling is die 21 april 2018. Graag wil ik jullie uitnooi om ons veiling bij te wonen. Ons aanbod hierdie jaar is 15 SP ramme, 35 SP ooie, 20 kudde ramme, 375 dragtig sertifiseerde commerciële ooie, 150 jong oop commerciële ooitjies gereed vir die ram, 245 saad aanbod van die beste ramme wat in Kairos Dormers gebruik is, onder andere die laaste saad van Dikpiet, namelijk 45 strooitjies. Hierdie is die eerste in Suid-Afrika, daar gaan 5 van Kairos se beste genetica ooie beskikbaar wees op hierdie veiling. Elk saam met 3 tot 6 ontvanger ooie dragtig gesertifiseer verkoop word. Onder andere JH1425, dis 'n Dikpiet dogter, dis 'n identiese suster van 1424, as gevolg van die eerste gesplete embryo's in die dormer industrie, is sy 'n identiese suster van 1424. Sy het 29 embryo's gespoel in Desember, word verkoop met 5 ontvangers reeds dragtig gesertifiseer, so dit gaan 'n 5 tot 'n 7-ling dragtig gesertifiseer wees. JH1491, ook 'n Dikpiet dogter, 41 embryo's gespoel in Desember, word verkoop met 6 ontvanger ooie, 9 tot 11-ling dragtig gesertifiseer. Huidiglik een van die beste spoeloeie in Kairos Dormers toet, JH1435, 'n Dikpiet dogter, 22 embryo's gespoel Desember maand, word verkoop met 4 ontvangers, 6 tot 8-ling dragtig. Een van die top 5 SP ramme op veiling is haar seun, namelijk JH1720. Die top 5 ramme word verkoop elk met 100 tot 120 strooitjie saad klaargetap by Ramsen en word met die koop van enige van die 5 ramme saam met die koop gratis toegegee. Ram JH1720, sy ma is onder die top 5 SP embryo ooie JH1435 wat beskikbaar gaan wees op die veiling. Sy pa is bekende CN Ram CN14069, word verkoop saam met 110 strooitjie saad gratis. Ram JH17022, sy moeder is JH14068, een van ons beste ooie in die stoet huidiglik. Sy pa is bekende Ram CN14069. Ramme op aanbod is van jaar baie spesiaal. Hulle is geteel uit verlede jaar se embryo program. Met ander woorde, dit is van ons top 10 ooie wat ons gespoel het en dit is die groep van 2017 wat as jong 1 jaar ramme gaan aangebied word op die veiling. Ons vierde produksieveiling is die 21ste April, Saterdag 11:00 te Plaas Kanada, Edenwil. Ons is baie opgewonde hierdie jaar met ons vierde produksieveiling. Graag wil ek weer eens vir julle nooi en vir julle sê kom braai 'n skaapchop saam met ons. Dit sal vir my 'n regte voorreg wees om julle hier te kan hê. Baie dankie.